Goeiemôre, dit is Maandag die 11de Mei. Vanoggend lees ons saam Handelinge 1 vers 6 tot 7. Toe hulle bymekaar was, het hulle vir hom gevra: "Here, gaan U in hierdie tyd die koninkryk van Israel weer oprig?" Maar hy het hulle geantwoord: "Dit is nie vir julle om die tye en die spesifieke geleenthede te ken wat die Vader in sy eie mag bepaal het nie." Die disippels is opgewonde. Jesus wat gekruisig was, het opgestaan uit die dood uit. Hy lewe, hy is by hulle. Hulle kan aan hom vat, hulle kan hom voel, hulle kan hom sien, hulle kan hom hoor, hulle kan saam met hom eet. Hulle is oortuig daarvan dat hy lewe. En dan vra hulle, gaan hy nou weer vir Israel as koninkryk oprig? Gaan hy die Romeinse las afgooi? Gaan hy sy rol as Messias opneem soos hulle dit verwag het? En dan gee Jesus vir hulle antwoord wat ek dink hulle nie verwag het nie. Waar hy vir hulle sê, maar dis nie vir julle om die tyd en die geleenthede te ken wat God bepaal het nie. Ons kan nie die toekoms ken nie. Ja, ek dink baie keer wil ons graag weet wat môre gebeur en vandag gebeur. Wil ons 'n kristalbal vir die toekoms hê? Maar dis nie hoe God gekies het dat ons moet lewe nie. God gee vir ons die krag wat ons nodig het. Ons sal môre daarby stil staan by die volgende verse. God help ons en staan ons by. Maar God wil nie hê ons moet bekommer wees oor die toekoms ver vooruit nie. Hy is in beheer. Hy is die een op wie ons altyd kan vertrou. Hemelse Vader, dankie dat ons in U genade en in U liefde kan lewe. Here, baie keer wonder ons maar wat die toekoms is. Wil ons ook graag duidelikheid oor 'n klomp goed hê. Maar ons weet dat U die een is wat ons veilig hou. Mag ons dit onthou. Mag ons, Here, nie te veel bekommerd wees oor menslike dinge nie. Menslike dinge wat baie keer ons energie en ons hoop en ons krag steel. Help ons om te onthou, U is God, U is in beheer. Ja, Here, ook van ons lewens, ook van ons lande, van die wêreld. Here, as ons om ons kyk, word ons baie keer bang en moedeloos en bekommerd. Maar ons plaas al hierdie goed in U hande. Die politiek, die ekonomie, Here, alles wat skeefloop, ons gesondheid, ons krag, ons toekoms. Dankie dat ons op U kan vertrou en weet U lewe. In Jesus se naam. Amen.